Normaal welkom terug by Ses van die Beste. Ons is so bly julle is saam met ons. Ehm um, ons is besig met al se keuses. Ons praat vandag oor 'n geestelike keuse. Ons praat oor kies Jesus bo enige iets of enige iemand. Nou, ek weet as ek dit net so sê, klink dit verskriklik uitdagend. Dit is verskriklik uitdagend. Dit is seker van die moeilikste goed wat daar is, maar ek glo God se genade is genoeg. En um, ek ek glo as ons bietjie prakties raak rondom dit gaan daai besluit vir jou al hoe makliker wees. Ek ek weet net een ding voor ons in die tegniese detail betrokke raak. Ek weet een ding, dit as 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 prins Harry in jou kamer, in jou koshuis, in jou woonstalblok instap vandag, dan gaan jy vir lank ry oor die dag toe jy vir prins Harry ontmoet het, as ek reg. Ja, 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 ek glo so. Okay, ons wil almal Naim Drop se heir Prinseri was by my ek het se hand geskit. Nou, hier's my vraag. As jy Prinseri se koning, as jy die koning van alle konings ontmoet. Hoe gaan dit jou lewe verander? My ervaring is dat dit jou radikaal verander. Dat iets waar ons sê ons vir Jesus bo enige iemand of enige iets kies, dit nie eers moeilik maak nie. Want God kom soewerein deur sy gees hy kom woon binne in ons hy maak ons nuut ons word wedergebore so skrif sê dis die beginpunt ons kan nie sonder dit nie ons kan nie sonder daai daai plek waar god 'n wonderwerk binne ons doen oké okay, en hy's dalk besig om van julle jy weet 12 nader te roep en nader daar kan sê hy maak daai besluit kies vir jesus jy hoef nie perfek te wees nie jy hoef nie alles uit te gesorteer het nie jy hoef nie al jou slegte gewoontes gedrop het nie kies vir jesus en hy sal die res vir jou doen. Hy gaan die res vir jou doen. Ek het 'n klomp baie simpel gewoontes gehad voordat ek die Here so half gekies het. Ek het groot geraak in 'n godsdienstige huis, maar ek het hom nooit regtig gekies nie. Ek het gedink ek is baie implication 'n Christen. Jy weet met my ouers is een, so ek is een. Ehm um, ons sê altyd, jy weet, as 'n kar, as jy in 'n garage slaap, gaan jy nie 'n kar word nie. Net soos wat jy nie as jy As jy kerk toe gaan, 'n Christen gaan word, nie, jy moet dit kies. Ek weet dit is 'n stupid sê ding, maar werk. Ehm, um, jy moet dit kies. Jy moet jy moet kies en sê Jesus, ek kan sien ek kan net myself red nie. Ek kan sien ek probeer goed wees maar kan nie. Ek probeer U die dien en volg maar kan nie. Ek misluk heeltyd. Ek doen nie goed wat ek nie wil doen nie heeltyd kom jy help maar ek het 'n redder nodig en die oomblik as dit gebeur dan is 'n radikale ontmoeting jy hoef nie hierdie radikale getuienis te hê van jesse ek was hier en hous ek hier nie um dit kan 'n besluit wees wat jy in die stilte van jou kamer neem dit kan 'n besluit wees wat jy um in die kerk het neem waar ook al maar dit is 'n besluit wat wat geneem moet word deur niemand anders as jy nie niemand kan dit vir jou neem jou klein groep kan dit vir jou neem jy moet dit self neem En ek dink een van die moeilikste en uitdagendste goed is die oomblik as ons daai besluit geneem het om dit volhoubaar te hou. En as, baie keer as ek na nou van die van die studente en ek werk baie met julle se lewens kyk, dit gaan so, dis op en af en op en af. Dit gaan goed, dit gaan goed, dit gaan, gaan goed en dan is dit weer hier's net, dit is swaar, dit sukkel, dit sukkel. So die vraag is, hoe kry ons dit reg om 'n besluit te neem eerstens? Oké, okay, Romeinas sê as jy bely met jou mond glo in jou hart, sal jy gered word. Daar moet 'n besluit geneem word. Dis die eerste stap. En dan, hoe kan ons dit reg dat ons stadig groei, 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 aanhou groei, aanhou groei? En ek glo daar's sekere goed wat jy weet wat wat nodig is, praktiese goed, disipline goed wat nodig is as ons klaar die besluit geneem het vir ons om daar te bly om vir liefde bly op die Here om um om te bly by daai plek van wow ek ek voel nie ek voel anders ek voel goed. En natuurlik is dit 'n verhouding en dit is iets wat binne in jou verander, jou persepsies verander, die manier hoe jy dink verander, die manier hoe jy voel verander. Jy verloor later daai verliefdheidsgevoel, dit word 'n liefde wat gepaard gaan met sekere sacrifices wat jy maak, sekere opofferings, goed wat jy prys gee, weggee, goed wat jy kies om te doen wat jy wat jou vlees nie wil hê jy moet doen nie maar jy doen dit want God sê dit in sy woord en hy verwag dit van jou. Ehm um, en en dit verander. Jesus het aan die begin vir sy disippels gesê: "Kom en sien." OK, kom kyk, kom kyk, ek sal julle vissers van mense maak. Hy het nie vir hulle gesê: "Wees perfek nie." Dit was 12 ragget vissermanne. Hierdie ouens het het nie formele onderrig gehad nie, niks nie. Hulle het gekom. Ehm um, en Jesus het dan aan die einde van sy bediening na nou 3 jaar daarvan gesê: jy moet jou kruis optel en jy moet doodgaan vir my. Ehm um, en uiteindelik hy het eindlik, hy, het, hy het gepraat van 'n plek waar ons ons self neerlê, ons eie begeertes en behoeftes en waar ons hom volg, maak nie saak wat dit ons kos nie. Maar hy het dit aan die begin van ons gesê, nee, ons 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 verhouding met die Here groei tot op 'n plek waar ons dit kan doen. Abraham se verhouding met die Here. Aan die begin het Abraham het God vir Abraham beloftes gemaak gesê, Abraham, ek gaan vir jou nageslag gee, so baie soos die sterre. Abraham, ek gaan jou seën. Abraham dit, Abraham dit. 12 jaar later toe sê God vir Abraham: "Abraham, ek wil hê jy moet jou enigste seun offer vir my." 12 jaar. En Abraham het Skrif sê immediately the next day, het hy sy seun gevat en hy het hom na die berg toe gevat en hy ek meen Abraham was 'n ou man, ek weet nie of hy hom gestoei het nie. Ek weet nie hoe hy sy seun nog gekry het nie. Ek dink sy seun moes hom vertrou het soveel sodat sy seun gesê het: "Pa, so dit is wat God gesê het pa moet doen en glo ek pa moet deur gaan nie nee." Ehm um, so ek wil nie hê hey, jy moet Ehm um, daar's daar's 'n plek waar ons die koste bereken om Jesus te volg. Daar's 'n plek waar ons moet sê, "Oké, okay, ek gaan adjustments moet maak in my lewe." Maar die punt is dat selfs soos jy meer God leer ken, raak die begeerte vir daai goed minder. Ek het 100 keer probeer om myself te vaal. Ek het probeer op 'n rook, ek het probeer op 'n kuier, ek het probeer op 'n stupid goed doen met van die girls, ek het probeer op op pornografie kyk. Ek kon dit nooit reg kry nie. Maar soos wat ek 'n besluit geneem het en toe met ter tyd ehm um, God leer ken het en sy teenwoordigheid en lief was vir dit meer as vir die ander goed, het daai goed net afgeval. Dit die begeertes het het begin verdwyn. Want ek was intiem met God en ek het sy hart ervaar. Ek het gehoor hoe praat hy met my. Ek het ervaar hoe, hoe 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 lei hy my en dit was vir my baie meer kosbaar as al hierdie ander goed. So ek het die eers daai goed gelos en toe 'n Christen geword. Nee, ek het 'n Christen geword in die middel van daai goed en daai goed het afgeval soos wat my begeertes verander het. Um so prakties gewys, wat kan ons doen om om Jesus aan te hou vol, om hom eerste te maak, om te sê hy is die waardevolste. Hier is die uitdaging. Ek moet kan sê Jesus, ek is liewer vir U as wat ek vir my vrou is. Ek is liewer vir U as wat ek vir my kerk is, vir al my mense. Jesus, ek is liewer vir U as wat ek vir my kinders is vir Jonathan en Ariela, dis liewer vir u. Nou ons het hierdie Sondag oor gepraat oor as alles van jou weggevat word soos Job. Ehm um, is Jesus nog steeds genoeg vir jou? As alles wegval. Nou is maklik om te sê ja, oh, jy sien hy sal genoeg wees vir my, maar ek dink as jy kom by die plek waar Job was, jou vrou gaan dood, jou kinders gaan dood, jou jou rykdom word gevat, alles. Ehm um, het Job dit gesê in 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 die Ek dink is in ver hoofstuk 37 sê hy, "Thou, nee, hoofstuk 15 sê hy vers 13, "Though he slay me, I will still trust him." Sê al gaan ek deur al hierdie goed, sal ek nog steeds die Here vertrou? Hy is nog steeds genoeg vir my. Ons het ons het Psalm 73 gelees, Dawid skryf hy sê, ehm hy sê there's nothing on earth I desire besides you. Dis 'n baie kragtige ding om te sê en hy moes die waarheid gepraat het want anders as dit 'n leuen was kon hy dit nie in skrif gesit het nie. So hy het gesê daar's niks op aarde wat ek begeer soos U nie. Niks. En ek dink dit is die dis die uitdaging, dit is ons hart op 'n plek sal wees waar waar ons vir die Here kan sê Here, daar's niks wat ek meer begeer as U nie. Daar's niemand wat vir my belangriker is as U nie. U is vir my die kosbaarste besitting wat ek het. Ja ek weet ons het altyd hierdie grappies gehad klein tyd van as jou huis brand wat gaan jy vat? Nee ek gaan my Bybel vat want dis die regte antwoord. Dis onmoontlik om te kom op daai plek want jy kan vir jou ander Bybel koop sal so stupid wees om jou Bybel te vat. <coughs> dis onmoontlik om te kom op daai plek en dis eintlik wat ons deur daai prentjie probeer skep is deur te sê God is die belangrikste ding vir my. Dis onmoontlik om op daai plek te kom as ons nie God se stem kan hoor nie, as ons nie 'n verhouding met hom het nie. En daar's seker goed wat God in sy woord vir ons sou al sê as jy konstant wil groei is hierdie die goed wat jy moet doen. So die eerste eene um, is ek moet hom daagliks ontmoet. Ek kan nie vir julle sê dat daar enige iets meer belangrik is in jou verhouding met die Here as hierdie nie dat jy daagliks 'n date met die Here maak. Tyd uit wat 'n halfuur, 15 minute tot 20 minute wat ook al hy is, jy skrif lees waar jy bid sê Here, hier is op my hart en on, ons sê altyd journal ook skryf neer ouens en ek weet dit voel vir julle half nie reg nie skryf neer dis wat ek lees vandag dis wat ek ervaar dis wat ek op my hart daarvoor nou dan gaan jy later begin sien hoe die Here met jou praat en hoe hy met julle werk ons het 'n ding by ons in die kerk wat ons baie keer noem ons sê die first 30 sê vat die eerste 30 minute van jou dag staan vroeër op oké okay. as jou klas begin staan vroeër op Ehm, um, vat daai eerste 30 minute van jou dag en spandeer tyd met die Here. Spandeer tyd in sy woord en sien hoe dit jou lewe gaan verander. As dit die enigste ding is wat jy anders doen na hierdie sessie, doen net dit. Vir 'n week, vir 40 dae, okay? Dit vat tyd om 'n gewoonte in. Vir 40 dae moet jy elke dag 30 minute tyd spandeer met die Here en dan kyk jy hoe dit jou verhouding met die Here beïnvloed. Ek beloof julle, dit gaan skyrocket. Dit gaan deur die dak. Jy gaan begeerdes jy raai jy gaan saam so met mense wil bid jy gaan goed vir mense wil vra en ek glo die Here gaan die skrif vir jou vir jou oopmaak I must meet with him daily I must study his word Okay ek moet sy woord bestudeer as jy wil hê God moet jou praat dan moet jy sy woord lees Hierdie is Jesus is die woord van God Hierdie is Jesus van cover tot cover as jy vir my sê Giele ek wil graag weet wie Jesus is hierso en jou Bybel, begin lees hom, begin mediteer op daai verse. Vat een verse daag, skryf dit neer en dan soos wat jy deur die dag gaan, sê vir jouself daai vers op. Okay, en dan kyk jy hoe God daai vers vir jou later begin oopbreek. Soos wat jy hierdie dissipline van meditasie eintlik aanleer waar jy jy dink aan hierdie skrif, jy jy ehm um, jy praat oor hierdie skrif, jy jy bid oor hierdie skrif en en die Here begin vir jou dit soof oopbreek. Psalm 1 praat van die woord wat kosbaar is, wat dit is soos lewende water. Dit dit was ons. Dit voed ons. Jesus sê ons moet bid elke dag vir ons daaglikse brood. Daar's elke dag vir jou daaglikse brood in hierdie boek. OK, jy jy het dit nodig om te kan geestelik lewe. Jy het brood nodig om te kan lewe. Jy het water nodig om te kan lewe. So in sy woord. Spandeer tyd in sy woord. 'n ander ding wat baie belangrik is afgesien van onsself is om te leer om ander gelowiges lief te hê. Nou dit is hoekom ons klein groep doen want daar's dalk mense in jou groep wat jy nie meer so lekker oor die weg kom nie of wat vir jou snaaks is of woordes of anders is, maar ons moet leer om vir mekaar lief te wees en liefde is nie 'n ding wat een oggend in ons skoot val nie, dis nie iets wat ons een oggend mee opstaan ons is soos ag oh, ek is so vol liefde vir mense en dis iets wat ons geleidelik in groei. Gees so ons moet leer om lief te wees vir mense. Um en ons kan nie lief wees vir Jesus en nie lief wees vir sy mense nie. Daar's 'n bekende um politikus of filosoof wat gesê het I I love Christ but I hate these people. But I don't like these people. I nie I hate but I don't like these people. Jy kan nie dit sê nie. Jy kan nie hou van die kop maar hou nie van die lyf nie. Jy kan nie vir my sê Gili, ek wil 'n verhouding met jou hê. Maar ek wil niks met jou breed, jou vrou, met Elana wil ek niks te doen nie. As sy in die kamer inkom, dan ignoreer jy haar. Jy kyk voor jou, jy erken haar nie. Jy kan nie dit doen nie, want ek gaan vir jou sê ek wil nie 'n verhouding mee hê nie. Want as jy nie van my vrou hou nie, dan hou ek nie van jou nie. En dit sou eenvoudig sou sê ons kan nie saam kuier nie, want hoe jy weet sy is deel van my en net so is God se mense is deel van God en Ek wil net hierdie sê dat ons is almal sondaars, ons maak foute, ons is almal besig om ons redding uit te werk en soms gaan mense wat in kerk is net een vir jou goed sê wat jou gaan seermaak. En ek dink die rede hoekom dit ons seermaak ook is want ons het 'n verhoogde verwagting van mense wat wat kerkmense is wat jy weet wat die Here dien en wat hom volg. Ehm um, so ons moet regtig die nederigheid hê om onsself te posisioneer tussen 'n klomp mense. Daai 10 of hoeveel jy hulle ook al is wat werkliks by mekaar kom sê, hoorie ek wil leer om vir jou lief te wees, vir julle lief te wees op 'n praktiese manier. Ons klein groep vanaand, ehm um, daar's 'n vrou wat vir ons almal curry en rys maak. It's amazing. Kan nie wag nie. Ons gaan saam eet, ons gaan saam woord oopmaak, ons gaan praat daaroor. Ons kom nou al omtrent vir 'n jaar lank. Ehm um, nee, jok. Vir 8 maande lank by mekaar en ons het ons is besig om liefde te raak vir mekaar. Dit was alkoort aan die begin. Die eerste 4-5 weke was styf, dit was soos o oh nee. Ehm um, <coughs> Ekskuus, ek het baie keer vir Lana gesê, nee Jesus, ek weet net of hierdie gaan werkie. Ehm um, en nou is al net iets moois besig om te gebeur. Dit vat tyd. Ons moet leer om lief te raak vir mekaar. Julle kan 1 Johannes 4 vers 20 en Johannes 13 vers 35 ook lees. Johannes 13 vers 35 sê by this people will know that you are my disciples by the love that you have for one another as Jesus did say dan beteken dit om lief te wees vir mekaar is non-negotiable. Okay, the love you have for one another. Jy kan nie disipel op eie wees nie. Ehm um, die woord one another word 58 keer in die Bybel gebruik. Okay, 58 keer. Ander ding wat moet gebeur is jy moet begin dien. I must serve others unselfishly. Ons het by ons in die kerk het ons 'n connect kaart wat ons op, vir mense geleentheid gee om te dien in die worship span en in die bidspan en in die jeugspan en in, jeug in die um welcome team en in die koffiespan, soveel verskeie areas waar mense kan dien. Want ons wil sien dat mense leer hoe om te dien. Dis iets wat vir ons natuurlik kom nie. Dis iets waar ons soms ons self moet neerlê. Ek kan julle sê as die worship span Sondagoggende 6:00 u aankom 3 ure voor die res van die kerk, hulle moet oefen. Soms is hulle geïrriteerd met mekaar. Soms werk het een nie geoefen nie, dan werk die een se kords net, dan snap haar snaar. Dan gebeur daar iets in ons hart as ons aanhoudend sê, Here, ek is hier om u mense te dien en dit gaan nie oor my nie. Het gaan nie oor my nie. Ek wil vir julle sê hierdie Sondag, ons het 'n amazing tyd hierdie aand in die kerk gehad, maar ek was net lus om te preekie. <laughs> Ek was vir die 5uur diens, ons het te 5:00 en 7:00, vir die, die 5uur diens toe sê ek soos yes, ek is ek is dis om huis toe te gaan en tyd met my vrou en kinders te spandeer. Ek ek gesien lus om te preek. Maar ek weet dit is wat die Here vir my gegee het om sy mense te dien. Ek moet hulle lei, ek moet hulle teach en dis dis die rol, die funksie wat ek het. Ehm um, jy gaan na 'n ander funksie. Almal se funksies is ewe belangrik. Myne is nie meer belangrik as die ou wat bo sit en die skuiffies doen in easy worshipy. Die punt is ons almal se hart is om te dien. En dan kom 'n tyd in 'n plek waar dit vir ons moeilik raak om te dien, maar ons moet begin. Ons moet begin sê, Here, ek wil dien. Ek wil begin dien. Ek wil voor die diens hier bymekaar kom. Ek wil bid vir die diens, wil bid dat die Here die, die mense die Here sal ervaar. Ek wil kom en koffie uitsit. Ek wil kom die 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 klank opstel ek wil wat ook al doen. Ehm um, en ek wil in die week uitgaan in die dorp. Ek wil in die hospitaal ingaan. Ek wil in die kinderhuis ingaan. Ek wil in die skole ingaan. Ek wil mense dien want iets iets in my lewe kom doen en ek wil dit vergee vir die res. Ehm um, Markus 10:45 praat so waar Jesus ehm um, ek dink is die plek waar Jesus sy disippels se voete gewas het. Hy het hulle gedien. Hy het hulle gesê ek eer julle. Ehm um, ek julle is vir my waardevol. So dit is dit is baie belangrik en die laaste ding is I must pass on the good news. Ek moet getuig. As jy wil ehm um, aanhou glo en groei en nader aan Here kom, is dit 'n plek waar ons getuig. Ek weet hoe om enges altyd as mense tot bekeering kom sê, "Ai, môre gaan jy vir 3 mense vertel wat jy wat se besluit jy van ongedoen." Weet jy wat doen net daai eenvoudige daad? As jy môre vir 3 mense vertel, die eerste een wat jy vertel, voel dit vir jou jy gaan fisies doodgaan. Die aarde gaan my insuk. Hy is um, so ehm um, <laughs> uh, ek voel nederig ehm um, so ja uh, ek het gisterond my hart vir die Here. Wat? Jou hart vir die Here gee? Was jy nooit 'n Christen nie? Ehm um, nee, ek was 'n Christen en dit en dit en dit. OK, wel bly vir jou freakoid. Ehm um, great. Eerste keer gaan die tweede keer is ek het hoere ek wil vir julle iets vertel. Ek het gisterond my hart vir die Here gegee. Ek het hierdie verhouding met hom uit my nuut gemaak. Ek het sy stem gehoor, hy het met my begin praat. Ek het sy ek het ervaring geskryf. Hy dis wat hy vir my sê, dis amazing. Okay, wow, awesome, awesome. En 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 ons kan nie eintlik as ons Skrif sê en ons het dit in die verlede gesê, ons ontvang vrylik en ons moet vrylik gee. En as ons ontvang by die Here, moet ons ook verbaal gee. Dit moenie die laaste ding wees wat ons doen nie. Dit moet van die eerste goed wees wat ons doen as ons fisies begin sê, "Oor die Here het iets in my lewe kom doen." As jy na nou 'n kerkdiens hier uitstap en jy sê, "Jesus, die Here het my aangeraak." Gaan na jou kosestof, gaan na jou flat met sê, "Hey, ek wil vir jou vertel. Hier en hier het ek vanaand ervaar is amazing." O, okay, jy's weer. Maar okay. Ehm um, dit doen iets aan ons. Ons raak vry van die vrees vir mense en hulle opinies. En God Goeie se as ons skames vir mense gaan uitkom is vir ons. Dis wat hy sê in sy woord. So ek wil julle aanmoedig, ontmoed God daagliks. Studeer sy woord. Um leer om ander gelowiges lief te hê. Leer om en selfs ongelowiges lief te hê. Natuurlik. Neem leer om mense te dien onselfsugtig en leer om die goeie nuus te versprei. Daai 5, as so jy daai 5 goed doen, beloof ek jou gaan jou lewe verander en gaan Jesus wat eerste is en jou lewe en bo enigiets of enige iemand gaan vir jou makliker word. Ek wil vir julle bid vir dit. So maak net jou oë toe netal wat jy sit. Here, Jesus, ons kom sê dankie dat U vir ons nie skaam was aan die kruis nie. Dankie dat U vir ons alles gegee het, U lewe neerge lê het en ons wil 'n bietjie van dit kom teruggee. Ons wil ons wil kom sê ons wil U volg, ons wil U dien, ons wil U eerste stel bo enigiets of enige iemand anders. Ons is lief vir U en ons kom vra dat U 'n wonder werk. Um, in ons lewens sal kom doen die goeie werk wat u begin het dat dit sal kla maak in elkeen van ons se lewens in Jesus naam. Amen en amen. Dankie julle, ons sien julle volgende week. Geniet dit.